Boek of Bars, dis ja, Bars of breek vir die bokke en vir die skrywers as hulle nie produseer nie, is hulle ook bietjie in die moeilikheid. Deon, jy sal 'n hele paar jaar aan dit gaan. En ek dink die meeste van die gehoor sal weet dat jy eintlik al in die 90's baie misdaadfiksie geskryf het wat nie noodwendig by die publiek uitgekom het. Ons praat van Boek of Bars en hierdie druk op skrywers om te produseer, maar voor ons by die druk van 2019 en verder uitkom, waar het jy begin? Ek dink dit is belangrik vir die gehoor om te weet dat dit nie alles glits en glamour was van die begin en waar het jou groot deurbraak gekom? Jonathan is nog steeds nie glits en glamour. Ek het begin met kort verhaal geskryf. Ek sal julle die hele aanloop daartoe sal ek julle spaar. Maar ek het begin met kort verhaal skryf omdat my filosofie was en is dat die mens moet die vaardigheid van skryf moet die mens maar leer. Ek was baie bevoorreg geweest dat ek kort verhale op tydskrifte geskryf en weggestuur en altyd gevra, as jy dit nie aanvaar nie, sê vir my hoekom nie, dit kan verbeter en ek het oor 'n tydperk van 'n paar jaar wel baie geleer. Te danke aan ruimhartige tydskrifverhale redakteurs wat my wonderlike terugvoer gegee het. En toe het my eerste boek, en my eerste boek se storie is baie wonderlike storie. Sy werkstitel was Icarus. Dit was die eerste spanningsliteratuur in Afrikaans in iets soos Saterdag, Grabouw 20 jaar. Dit was hier net aan die begin van die nuwe Suid-Afrika. En Tafelberg het gesê dat hom uitgee, maar hulle het geen redakteur gehad wat ervaring gehad het met die uitgee van spanningsliteratuur. Die eerste ding wat hulle vir my gesê het is, nee, Icarus kan glad nie werk as 'n titel nie, want een woordtitels in Afrikaans werk glad. Dit is die grootste ironie. Ja, en toe, maar hulle sal die boek uitgee en hulle toe herdoop na Wie met Vuur speel. En ek het geglo, die ouens weet regtig waarvan hulle praat, so ek was tevrede met die titel. Toe stuur hulle vir my die omslag en hulle laat dit toe lyk na baie common tydskrifverhaal, so 'n vrou met 'n lae hals op die voorblad, so verlig. En hulle produseer dit toe en daar 800 kopieë verkoop. En hulle stuur my 'n brief en hulle sê hulle gaan die ander 200 wat hulle gedruk het gaan doen verpulp. Ek kan soveel as wat ek van die 200 wat oor is, kan ek pulp in R1 stuk. En ek glo toe vas dat dit gaan die laaste boek wees wat ek ooit gaan produseer, omdat het so totale mislukking is en ek koop 20, sodat daar eendag my klein kinders dit kan wys. Hulle is nou op eBay beskikbaar teen ongelukkig. En Tafelberg wil nie my volgende boek uitgee nie. Dit was een responsiewis wat destijds by die Polarie was, wat gesê het, sy sal die volgende boek uitgee. En dit was die boek wat Isabel Dixon se skoonpa, Isabel my agent sit hier voor, haar skoonpa het die boek gelees, my tweede boek Phoenix, en vir haar laat weet, hier is iets waarna sy kan kyk. Hy het vir my uitgevat, Dani van die kerk, hy het vir my uitgevat vir middagete, om my te vra sal ek omgee as hy dit Isabel stuur. En ek het uiteraard gesê, gee glad nie, net dit was die ding wat my lewe verander het. Isabel het hom verkoop aan Visie Britain toe die Franse, die boek het een Franse prys gewen, en dit was die groot deurbraak. Maar dat ek nog een sterkie daaraan las, ek sê, dit was die eerste boek, is soos om een broer in die tronk te hê, jy kan dit nie ontken nie, maar jy wil nie al praat. Ek praat nie aan die Weskus, praat ek met so een groot groep van boekklap tannies, en ek sê die ding van die eerste boek, soos een broer in die tronk, en na die tyd kom daar tannie na my, so sê my, sê net my kind, hoe gaan dit met jou broer? Kan jy nou 'n paar lywige romans geskryf en jy's 'n skrywer wat nie elke jaar 'n boek publiseer nie, maar wanneer die boek wel uitkom, weet jy hierdie is 'n boek met 'n capital T. Ek wil jou vra oor jou skryf spesifiek van 'n journalistiek agtergrond na romans en hoe dit gebeur. Die journalistiek was baie beperkend geweest, want dan moet ek kort skryf. My man het altyd gesê, hy weet wanneer is die tyd om huis te gaan partytjie, want dit is wanneer ek begin pontificate. En ek
dink met boeke skrywe was, jy weet, het ek 'n wye, jy weet, papier is geduldig, ek kan aangaan vir so lank soos wat ek wil. Maar dit was nie iets wat ek ooit in my lewe oorweeg het nie. Ek was baie gelukkig in my vel as 'n joernalis. Dit bly nog steeds een van die lekkerste jobs om te doen. Dit is opwindend en as jy mense baie kort aandagspan het soos ek, dan is dit heerlik want dit maak nie saak hoe jou dag begin nie, jy weet hy eindig ongelooflik anders. Die dagse gebeure is net altyd, dit is die een ding na die ander. Ek dink dit was Winston Churchill wat gesê dit is hoe geskiedenis gemaak word. It's one damn thing after another. Maar dit is min of meer 'n opsomming ook van die journalistiek. En by my het dit gewoon begin omdat ek in sekere onderwerpe baie belang gestel het en ek wou dieper gaan en langer skryf daaroor en plaaswoord spesifiek het begin omdat ek 'n reeks van artikels wou skryf en terwyl ek die navorsing daarvoor gedoen het en die verhaal ontstaan en die verhaal wou my nie met rus laat nie. Ek is van jongs af as ek 'n vreeslike krimi-leser, dit is my gunsteling leesstof en ek dink as 'n mens dit so baie lees, dan bly dit ook in jou kop en die temas bly in jou kop en die soort van aanpak bly in jou kop. Dus ek hou van die klassieke styl van speurroman. En na mate ek my navorsing gedoen het, het hierdie raaisel al hoe sterker geword. Ek moes eenvoudig. En op die ou einde dink ek kan ek dit blameer op Deon. Ek het met hom onderhoud gevoer vir rapport. Ek dink dit was die boek voor 13 uur. Het ek 'n onderhoud met Deon gedoen. Jy het nog motorfietsen gedoen en daar is daar met BMW gegaan. En in elk geval, aan die einde van die onderhoud het hy vir my gesê, nou maar wanneer skryf jy iets? En dit is soos het begin het. Hy het sy uitgewer het my toe gebel en gesê, maar Deon sê ja, dit is soos het vir my begin. En ek het nog nie 'n sent daar uit verdien. Jy het my vriendskap verdien. Nee, maar check is nie kos gaan. Rudie, ek dink dis 'n regverdige ding om te sê, ek dink nie dis soos 'n geheim vereniging, maar dat jy seker die mees produktiewe spanningsskrywer in die land is. Jy sonder om met 'n worsmasjien besigheid te raak. Jy is net 'n absolute fenomeen met hoe jy werklik 'n goeie spanningsroman is, net elke jaar soos klokslag wat beskryf. Maar dit is nie altyd die geval nie. Jy was 'n bietjie van 'n late bloomer. Ja, dus ek wil net vinnig kan net twee goed sê voor ek op jou vraag beantwoord. Die eerste ding wat ek net sê is toe ek vanoggend Grabouw in ry. Dan kry ek so 'n ongemaklike koue ry, so ons graad af en ek dink van die mees geslepe misdaadbreine in Suid-Afrika. Dis vir die eerste keer onder die dekmantel van 'n fees. En ons almal ding mee op dieselfde maak. Ons is weer dit. Ek wil dit net los. Ja, interna is al nie gehoor, so as iemand gaan sneeuwel, dan weet het wat. Precies, en so ek wil dit net los, net op die spanningslyn vir die naweek. Die tweede ding wat ek net wil sê is oor Deon, wat oor sy boeke gepraat het, in my kop was Phoenix. Een van jou beste boeke, so nou, vir jou sê. Ek onthou destyds toe jy die feestdeel begin het, en jy nog vir my en Jan Meijer al die Sandman die eerste 3 hoofstukke maar in die 76 toe Phoenix uitgekom het, nee, was dit vir my die waterscheidingsoomlik vir Suid-Afrikaanse misdaadfiksie, ongetwyfeld. Want Deon het daarna regtig die pad van ons ander ook geploeg om ons boontjies te plant en te paar blaadjies
drukkies aan te hê. Dit is wonderlik. En jy het regtig waar die pad vir ons ander oopgemaak. Ek dink tot in daai stadium het niemand geglo dat 'n Afrikaanse misdaad storie goed kan wees. En jy vir hulle almal verkeerd bewys en vir ons op in die proses het enorme insit. Maar jou vraag aan my is, of ek produktief is, ja, ek probeer, ek weet om produktief te wees. Ek het altyd daai droom gehad om boeke te skryf, maar ek was anders as Deon besig daar by Saterdag. Nee, Jokke is my ek het in die oggend te begin skryf en ek by Saterdag weg is, het ek toe besluit, okay, nou Wanneer is dit? Dit is in 2009, ja. Het ek besluit, okay, ek gaan onder meer, ek het nou baie geskilder in daai tyd ook, wat nou eintlik my groot bron van inkomste was toe. En ek het toe Slaguister geskrywe, maar daar by NB daar even 'n probleempie ontstaan. My manuskrip het so vir so 6-7 maande daai gelees omdat iemand daarna gekyk het. So dit is ook maar in die slashpaal. Ja, dit was daar ieders weg, so dat ek op Hesterkast is het op hom afgekom toe hy nog in sy koevert was na 7 maande, en dit is my oopgemaak. En toe sê hy nou lees, die contact met die bluide, ek was te skaam te vraag wat hy het geword, want hy wil nie hoor, dat was ek. Ek het toe, maar aanvaar, ek sal die manier boek skryf nie, en toe sê hy nou die bluide my contact, en sê, ja, ek sê nou verkeerde stiers, ek dink die dinge potentiaal, dit kon jy my interveer teen, en dit is maar hoe ek nou begin het in 2020, ek weet nie, dit is lang eigenlijk 12 geweest. Bettina? Hoe kom misdaad? Karin het gesê, sy gee vir Deon die skuld, ek gee vir Karin die skuld. Want my eerste boek was 'n roman. En dus ek en Karin mekaar ontmoet het. En toe sê sy vir my eendag, maar hoekom skryf jy nie misdaad nie? Maar toe skryf ek in elk geval nie heeltemal as gevolg van nou voorstel nie. Skryf ek vuilspel en agterna toe kom sy weer na my toe en sê, hoor so, ons het meer vroue nodig, maar met haar dukstreep. Maar omdat ek in my vorige lewe ook litigasieprokureur was en kriminele litigasie aanvanklik begin doen het, is dit iets waar ek belang stel. Hoe misdadigers se koppe werk, hoe speurders werk, hoe hulle dink. So dis iets waar ek in elk geval belang gestel het en dit was net 'n natuurlike uitvloeisel. En ja, the rest is history, soos hulle sê. Ek dink ons kan almal saamstem dat misdaad fiksie ongelooflik goed verkoop. Maar ek dink nie ons almal weet noodwendig hoekom altyd nie. Ek dink dit is 'n goeie paneel hierdie om 'n bietjie oor daai redes te gesels. Deon, kom ons begin weer by jou aan daai kant. Soos wat ons gister bietjie gesels het, jy skryf nie noodwendig 'n suiwer polisieprosedure nie, jy bring verskillende elemente in. Maar is daar een element waarvoor jy altyd hoop wat in jou storie sal wees, waarmee lesers identifiseer? Is daar vir jou een kernaspek wat jy voel die Deon Meyer handelsmerk of die Deon Meyer brand wat die boek moet hê? Of dit nou 'n Phoenix is, of 13 uur, koers, vrou met blou mantel. Wat moet 'n Deon Meyer vir jou hê, die skrywer, om gelukkig te wees? Ek moet eerlik sê, ek het nog nooit oor my werk so gedink nie. Wat ek probeer, wat ek nastreef, is om 'n lekker storie te skryf. Op die ouend kan 'n mens net die soort van storie skryf wat jy as leser as lekker sou beskou het as jy dit gelees het. Ek dink dis een van die interessante dinge van die skryfproses is dat 'n mens beide skrywer en leser terselfdertyd is, want jy moet beoordeel wat jy skryf. En dit was wat mense wat wil skryf my vra wat se raad kan ek gee, dan sê die beste ding wat jy kan doen is om die leser binne in jou op te voed deur te lees. Hoe meer jy lees, hoe wyer jy lees, hoe meer jy die bestes in die wêreld in die genre waarin jy kies om te skryf lees, hoe beter raak jou oordeel om te besluit of dit wat jy geskryf het. Dis 'n gevaar, dit is so moeilik om objektief te lees oor wat jy skryf. En die enigste manier om daai objektiviteit tot 'n sekere graad
op te hef is om baie te lees. So, my hoop is om 'n lekker storie, en mens kan baie praat oor wat is die elemente van 'n lekker storie, maar ek dink op die ou end is dit 'n karakter waarmee 'n leser kan empatiseer en identifiseer, wat op 'n moeilike reis gaan met 'n klomp groot struikelblokke, en die leser is saam met die karakter geweldig verlig as die laaste struikelblok kom. Ek dink met misdaadfiksie is een van die kernelemente is dat ons leef in so 'n onregverdige wêreld en lesers kry geregtigheid in 'n misdaadroman. En ek dink deel van die verligting, en dit was vir my baie interessant as ek moet dit nou kort hou, is dat met goeie musiek, byvoorbeeld 'n goeie klavierkonsert, 'n goeie simfonie, kry jy daai selfde opbou van diskordante tweede beweging en dan die loslaat van die spanning aan die einde. Ek dink dis deel van ons menswees om genot daaruit te put, omdat die lewe ons so diskordant laat voel, en ons hou daarvan om 'n einde te hê wat die spanning loslaat, wat vir jou laat voel, jy daar 'n vorm van geregtigheid. Karin, is nog maar interessant dat jy reg langs die ons sit, want jy skryf al die spanningsverhale, maar jou werk verskil nogal vir my redelik van die ons. En ek dink mens kan dit sê, dis 'n goeie baie beter. Jy het 'n mindere aanbod in terme van boeke, maar elke boek het baie gewigtige temas en ongelooflike sterk aanpak. As mens Karin Brynard lees, dan weet jy gaan op 'n amper forensiese manier ingaan op die temas wat jy ondersoek. En ek dink dis iets wat mens baie hoop gee vir jou werk in die toekoms en wat maak dat mense dit regtig kan geniet. Ek wil spesifiek fokus op die keuse van temas. Dit begin met plaaswoord, maar het 'n roman geskryf wat nie noodwendig vir mense gee wat hulle sou verwag het met die titel. Ek het baie gesien op lesersgroepe dan sê lesers, ja, ek het 'n plaasmoord gelees van Karin Brynard, maar dis nie wat ek verwag het. En toe het jy gekom met Onse Vader, wat vir my losaan een van die beste spanningsromans is wat nog in Afrikaans uitgekom het. Dit is 'n fenomenale boek. Ek het hom al 3 of 4 keer weer gelees en elke keer dit voel vir my of jy 'n bietjie van 'n profeet was. Jy weet, want jy het soveel temas, manlikheid, afwesige ouers, paas, ongeregthede, die kwessie van land en wie mag praat en wie moet 'n stem hê en wie nie. Jy het soveel verskillende goed wat jy doen, maar dit voel nooit of jy half soos 'n juggler die bal in die lug hou en dat 'n paar van hulle val. Jy weet, dit is 'n ongelooflike balanseer toertjie wat jy daar maak. So ek wil spesifiek vra oor die temas. Hoe besluit jy op 'n tema? En dan waar trek jy die streep tussen inskryf op 'n tema as 'n joernalis en ingaan op karakter, want jy moet 'n goeie balans aan jou checks is ook in die pos. Wat temas aan betref, is gewoon, ek lees vreeslik baie nie fiksie. En dit is verskriklik nuuskierig en dit is 10-1 kom maar ook uit my journalistieke agtergrond, spesifiek politieke agtergrond, en dit is nie die land van ons ook. Ek bedoel, 'n mens kan nie in hierdie land van ons lewe sonder dat jy aangegryp is die hele tyd deur wat rondom mens gebeur nie. Dit is, as jy die koerante lees, daar is net aanhoudend iets wat jou aan die hart gryp. Jy weet, ek is 'n burger leser. Die burger se voorblad op my voordeur kry, jy weet, dan is dit die verhaal van 'n kind wat ernstig siek is en dan vorder tot binne die hekke, binne die wagkamer van die kliniek en dan daar sterf na 9 ure omdat die kind nie behandel word nie. Weet, so iets laat jy net eenvoudig nie los nie. As jy enige mate van gevoel het, dan gryp jou aan en dit gryp my tot so 'n mate aan dat ek dan meer wil te wete kom. Ek wil goed begryp. En ek dink dit is hoekom ek begin lees daarna. Dit gaan agter begrip aan. Ek wil verstaan
wat ons maak soos wat ons is. Wat my regtig interesseer, en ek weet almal van ons is besig daarmee tot 'n meerdere mate eintlik, want dis die aard van die boeke wat ons skryf, is die aard van boosheid. En boosheid wat dit interesseer my dat ons 'n geneigtheid het as mense om boosheid buite onsself te wil vind. En ons projekteer dit ook na buite. En vir my bly die vraag baie dikwels is, waar is die boosheid binne myself? As ek daai boosheid kon vind, as ek so half die nazi-perpetreerder in myself kan herken, dan het ek ook 'n dieper deernis en 'n dieper begrip vir die menslikheid rondom my, vir die broosheid van mense en die maklike manier waar mense val in hulle daaglikse omgang, en dit is waar misdaad begin. Maar op die ou einde is dit dan gaan dit vir my ook, soos wat Deon gesê het, dit gaan oor die lekker verhaal. Dit gaan daaroor van, dit is die agtergrond, dit is die land waarin ons bly. Ek kan net skryf oor dit wat ek weet, dit wat ek probeer verstaan. En die trick, die uitdaging vir my is dan om die lekker storie daar rondom. Jy weet, want sodra as ek begin met my navorsing, of het is soms nie eers navorsing lees, gewoon net lees. En wat dit dan begin en die verhaal raak los en naderhand sit ek so en die verhaal het my so warm gebroei dat ek dan omtrent net wil ontslaa raak nou daarvan. En dit gebeur dan in die skryfproses. En dit is dan die lekker daarvan, is die karakters en die karakters, die manier waarop die karakters dan die storie eintlik laat ontvou en die manier waarop ek lief raak daarvoor en waaroor ek lief raak vir hulle. En vir my is dit 'n kwessie baie dikwels dat as ek weet 'n karakter het geslaag, is hy my laat huil. In my laaste boek het ek 'n karakter met die naam van Kykie Rooi. En die moment dat Kykie my laat huil het ek geweet, okay, ek en Kykie het gebond, jy weet. So dit is daai lekkerte van skrywe. Ja, ek weet nou nie eintlik of ek geantwoord het nie. Nee, dit is 'n baie goeie antwoord. Jy het nou gepraat van daai balans tussen sonder met 'n baie donker ligbalans. Jy weet, en dis dalk 'n moeilike ding vir enige skrywer. Rudie, soos wat jy daai water nou gooi en meer balans in die glas bring. Ek sit en dink nou hier hoe jou boeke gegaan het van redelik lig, altyd vermaaklik, tot ongelooflik donker. En ek sê dit met respek aan Chris Karsten, wat 'n ou is wat donker boeke skryf, maar die Rudie van Rensburg handelsmerk is nou regtig iets wat veel vlakkigheid het, dit het diepte. Jy skryf oor regte wêreldkwessies, maar jy het nog steeds vir Cassie daar. En Cassie is 'n wonderlike teenpool vir die edels. So ek wil vir jou die vraag vra oor balans. En dit is vir my 'n moeilike vraag, ek dink dalk, want Cassie is aan die een kant so potsierlik, so verspot. Jy weet, met sy windteken, sy cream soda en sy seels, en meeste mense vat hom nie ernstig op nie, maar hy is toch 'n briljante speler. So, hoe bring jy al daai fyn draadjies maak? Ek wil begin deur te sê, ek dink, goeie misdaadfiksie moet half, dis 'n fancy met dit, nou ons genre as literatuur te verwys. Maar dit moet toch betrokke literatuur wees. Dit is soos aan ons boeke kyk wat verskyn het, ons Friese boeke en baie van die ander misdaadskrywers. Deur die jare kyk, is dit amper soos 'n verhale laboratorium van maatskaplike kwessies. Wat ek dink belangrik is vir goeie misdaadfiksie, dat ouens werklik dat jy betrokke aangeleenthede aanhaal. En ek het dit maar probeer doen so deur die jare. Nie dat dit altyd, ek is altyd verskriklik bang dat ou se navorsing en die goed wat jy doen, die storie begin oorheers, want uiteindelik bly die storie die heel belangrikste. Jy moet daai balanseertoertjie baie goed kan doen, en die navorsing wat jy doen vir van die omgewing en die tema,
van so 'n aard wees dat dit regtig net as 'n agtergrond dien waarteen jy jou storie skilder, kan ek moes. Ek vergelyk dit altyd met 'n kunswerk die eers 'n ordentlike agtergrond verf voor jy jou prentjie wil verf. En as dit te veel van daai agtergrond weerslaan, dan is dit nie 'n suksesvolle skildery nie. En ek dink dieselfde is gewoon. Rudie, ek gaan ook net toon. Dit is 'n wonderlike metafoor vir die leesproses en daai idee van 'n boek lees en herlees, soos 'n skildery. Weet jy, as jy skildery een keer kyk en het gesien, dan is dit nie noodwendig 'n wonderlike stuk werk nie, maar soos wat mense hulle boeke lees, jy lees en dan lees jy weer en dan sien jy iets anders. En ek het, soos jy terecht sê, ek het begin 'n belangstelling kry in baie donker mense en donker karakters. Het is my interessant om in hulle siege in te kom, in hulle koppe in te kom. Soos my laaste boek wat pedofiele handel, wat vir my verskriklik moeilik was om te skryf, want die navorsingsproses self ongelooflik ontstel. Kijk, as iemand 3 uur die oggend by jou inbreek, sien wat die rekenaar is. Maar die goed dat jy sien het op die, dit is net verskriklik ontstellend. Maar ek het toch gevoel ek wil dit skryf, en jy weet, en ek probeer sulke onderwerpe aan te pak wat myself ontstel, waar ek ongemakkelijk voel, uit my gemakswoorde is wanneer ek daaroor skryf. En wat dit moeilik gemaak het, is dat die ou altyd bang was, jy gaan die grense van fatsoenlikheid oorskryf. Dit is altyd moet daai doen. Net laastens, Cassie is by sy huis, 'n doodgewone, vervelig, jy weet dit, ou wat jy regtig nie, ek weet Karin nou nie van hom, dis nie mooi. Maar Cassie is by sy woonstel, wat sy kosseels moet groot oorgaan, met groter omsigtigheid, is forensiese leidrade amper hanteer. Na boere musiek luister en Krimifees drink, maar wanneer hy agter sy kantoorlesenaar by die polisie kom, dan kom die onkonvensionele Cassie na vore. En ek dink sy groot voordeel is maar net dat sy onbeholpe voorkoms, onder sy onbeholpe voorkoms skuil daar baie vlijmskerp brein wat dan misdadig is hulle teen vashoor. Wat hulle onderskat? Ja. Bettina, ek het 1000 vrae wat ek vir jou kan vra en ons kan baie polities raak. Maar kom ons mik vir 'n middle ground om mee te begin. En net een vraag. Sou jy jouself beskou as 'n feministiese misdaadfiksieskrywer en hoekom? Ek dink daartoe om 'n feminist te wees, 'n vloekwoord is lankal verby. En ek weet Karin gaan inderdaad iets te sê daar. Ek is 'n feminist, ek is 'n misdaadskrywer. Ek skryf oor gender issues. Maar ek dink my feministiese misdaadskrywer, ek weet nie. Dis eintlik die vraag. Ja, maar ek dink dit is vir baie belangrik om oor gender kwessies te skryf. Dit is vir baie belangrik om sterk vroue karakters te skryf. Dit is vir my belangrik dat die vrou nie noodwendig die damsel in distress is nie, maar dat sy self ken. En soos Nikki de Weer, my hoofkarakter, sy skroom nie om enigiets te doen wat 'n man nie sou doen nie. En in vele gevalle red sy die ouens rondom haar, die mans rondom haar. So, dit is nie 'n feministiese agenda nie. Ek dink dit is 'n realiteit van baie sterk vroue wat ek rondom my sien. En in my verhaal reflecteer ek net die sterk vrou wat ek rondom my sien. En wat ek graag rondom my wil sien. Dit bring my na my volgende vraag. Ons nou lekker van by Deon begin dan afbreek. Deon, ons het gister netjie daaroor gepraat en dit het 'n bietjie uitgekom van die krimi as 'n tipe utopiese middel om 'n samelewing te skep in fiksie wat ons kan naskryf, nasie bou, beter verhoudinge tussen mense en dat die polisie dan 'n tipe mikrokosmos word van die samelewingsgeheel. Wat is die moeilikste aan polisieprosedures skryf met verskillende perspektiewe, mense van verskillende rasse wat moet saamwerk. Waar is die spanning
sodat jy nooit 'n boek skryf waar jy letterlik gaan sê, ja, kom ons aanvaar almal mekaar en ons lewe net saam in 'n wonderlike Suid-Afrika en almal hou handjies, want jy wil nie preek nie. So hoe kry jy daai boodskap oor sonder om 'n preek te hê? Weet jy, dit is redelijk eenvoudig. Die groot spanning, ek het gister gesê, konflik is die moeder van spanning. En daar's vlakke van konflik. Dis 'n ou literair teoretiese beginsel van spanning by die karakter binne homself. In terme van 'n stryd met homself, 'n stryd met die gees byvoorbeeld met die drank, met sy minderwaardigheidskompleks. Dan is daar die stryd met sy onmiddellike omgewing, gewoonlik sy geliefdes, sy kinders, sy vrou, sy ex-vrou, wat ook al, met sy kollegas. So dis hierdie konsentriese sirkels van konflik, en uiteindelik is die grootste konflik die goeie teen die kwade, die bose, die gerecht, die langarm van die gerecht teen die bose. En die kunst, dink ek, met elke boek is om nuwe bronne van konflik te gebruik. Soms sal mens op die karakters interne konflik neersit. Ek het bijvoorbeeld 'n boek geskryf oor Karin Brynard van Saterdag van Heerden wat glad nie kon skiet. So jy geef hom so swakheid dat jy dan later benut wanneer hy iemand moet skiet. Maar so benut jy maar met elke boek al die moontlikhede van konflik. Ek doen nog steeds redelijk navorsing in terme van die polisie self, wat ek by die valke gaan kuier. Ek het nou, vir die boek wat ek nou aan die skrywers het, ek by die Stellenbosch speer afdeling gaan kuier. En dan sien jy, daar is in elk geval spanning, soos by enige ding. Nie noodwendig tussen mense van verskillende etnisiteite of taal of kultuurgroepe nie, maar net tussen mense wat die persoonlikhede verskil. En dit is 'n wonderlike ontginning om vir iemand soos Benny en Bon Cupido te hê wat twee heeltemal verskillende lewensbeskouings het en persoonlikhede het. Soms gaan dit spanning bring en soms gaan dit humor bring en soms gaan dit goed werk om misdaad te doen. Die skryfproses is nie 'n berekende een waar jy gaan sit voor die tyd en sê, dis al die elemente wat ek wil insit. Soos wat die storie gebeur, sien jy sekere moontlikhede wat jy dan benut. Ek sê dit wil skryf, is 'n lang proses van besluitneming, waar daar net een reël is en dit is jy kan saamleef met die gevolge van elke kreatiewe besluit wat jy neem en die gevolge met die storie verbeter en die verslag. So 'n mens gaan soek maar in die proses. Jy weet, vir my is skryf en ek het 'n vermoede van almal wat hier sit, is 'n instinktiewe ding. Dis nie 'n beplande ding nie. Dis nie 'n resepmatige ding van al die elemente moet daarin wees nie. Ek dink seker vreeslik enigstens die vraag beantwoord. Nee, ek dink dit is baie belangrik om oor daai idee van 'n resep te gesels, want dis 'n ding wat gereeld opkom en die in-joke is almal kan 'n misdaadfiksieboek skryf en almal wil. Weet, en ek dink dit word oor en oor bewys dat almal nie 'n misdaadfiksieboek kan skryf nie. Dat die koring redelik vinnig van die kaf geskei word, soos wat meer skrywers produseer word. Karin, jy het 'n baie langsame proses met jou boeke. Ek wil spesifiek vra oor Beeslaar die karakter, want hy kom elke keer terug, maar met elke boek leer mense hom op sien met nuwe oë. En hy word vir my met elke aflewering 'n meer simpatieke karakter. Is daar nog vir jou 'n bekoring met Beeslaar? Is hy as karakter nog vir jou? Is jy nog 'n bietjie verlief op hom? Ek wil baie versigtig wees. Kort antwoord is ja. Ja. Hy bly vir my die ideale man. Hy's ergens tussen die fantasie en die werklikheid. Ek gaan nie sê wat is watter nie. Maar ek het 'n verskriklike swak vir mans. Jammer, vreeslik jammer, hulle is mooi vir jou. Sy wou nie vir my nie, ja, nee, weet jy, dit is, hy is my interessant in die opsig dat hy my ook 'n bietjie geplaas is in die moeilike situasie waarin mans hulle self in die algemeen
En dit is 'n moeilike posisie. Dit is 'n moeilike posisie. Mans het nie, die moderne samelewing is nie so maklik vir mans om, ek dink nie dit was ooit maklik nie. Dit was maklik gewees miskien in die verlede in terme van die ooglopende goed. Van vrouens dra hulle pantoffels aan en steek hulle pypvervalle aan en daai soort van goed en onderdanigheid en die, jy weet al die voordele wat die patriargie bied, maar op 'n emosionele vlak was dit nooit baie maklik nie. En ek dink baie van die probleme, as ek dit so kan sê, van geslag, die vorige geslag as my geslag. Vorige geslag van mans na my geslag van mans. Dit is met ander woorde jong mans van die 70er, 80er jare het op 'n emosionele vlak baie groot uitdagings gehad. Hulle was die eerste geslag van mense van mans wat gewoon mense wou wees. Nie soseer mans in die eerste plek wou wees, wat oor gevoelens wou praat en wat moes praat oor posttraumatiese stres byvoorbeeld. Waar dit van tevore was dit nie mans het nie oor die cowboys didn't cry. En dit maak het vir my interessant. Dit hou dit vir my interessant ook wat Deesdae se karakter betref. Hy bevind hom in hierdie wêreld waarin mans moet aanpas in 'n veranderende samelewing, 'n lewe wat swaarder begin dra aan die matriargie, die omstandighede in die werkplek, in die ou dae is dinge miskien uitgesorteer met 'n paar klappe. Nou mag jy dit nie meer doen nie. So dit het meer van 'n uitdaging geword. Jy mag het ook nooit gedoen het nie, maar ek praat nou eintlik praat ek nonsens as ek sê in die ou dae mag is dit uitgesorteer met 'n paar klappe, maar in die ou tydse soort van polisiewêreld in die roman was daar baie meer geweld ter sprake om die waarheid uit sê maar 'n verdagte te kry. So, ek dwaal af, dit bly vir my op allerlei vlakke bly dit vir my 'n interessante karakter, sy liefdeslewe is nie eenvoudig nie, sy persoonlike lewe is nie eenvoudig nie, sy agtergrond is nie eenvoudig nie, uit ongelukkig nie interessante hobbies soos seelsversameling. En hy drink nie genoeg nie, hy skiet nie genoeg nie. So, maar ek bly steeds verlief. En ek dink ek sal hom nog gebruik vir 'n paar boeke. Dit is baie goeie nuus. Rudie, jy doen nou natuurlik 'n baie ongewone ding. Jy skryf boeke waar Cassie Kastelman omtrent elke keer verskyn. Maar jy maak hom amper 'n newenkarakter. Jy doen iets wat eintlik wetenskaplik hoegenaamd nie sin behoort te maak nie. Maar dit werk. En ek wil jou nou 'n sprus teen die grein gaan en nie vra oor Cassie nie. Want ek dink regtig nie hy is die mees interessante karakter vir my. Wat vir my wel interessant is jou newenkarakters. En hoe jy spesifiek die newenkarakters hulle eie stemme gee, hulle self laat uitleef en hoe hulle onlosmaaklik deel word van daai wêreld wat jy skep. Ek wil jou vra oor 'n paar interessante newenkarakters wat vir jou lekker was. Ja, ek het dit eintlik maar gedoen omdat ek gedink het, omdat ek elke keer oor Cassie skryf, dit is 'n ou heeltyd uit sy perspektief moet skryf, en ek self gou baie uitgeskryf raak in Cassie. So ek moet sterk newenkarakters skryf en so jy ook sê, ek is baie geïnteresseerd in die donker kant van mense se koppe. En daaruit kry jy maar uit die navorsing uitskep jy uiteindelik karakters wat regtig waar nie lekker is nie, maar lekker is om te skryf. En ek probeer dit maar altyd doen. Ek wil net op 'n punt oor die polisie. Ek probeer ook my boeke so julle se agterkom redelik eerlik wees. Die polisie nie ek verheerlik die polisie nie in my boeke nie, want dit is nie 'n weerspieëling van die werklikheid nie. Daar is ook baie goeie polisie, maar ek haal my hoed af baie wat die ons moet doen en so meer. Ongelukkig is die polisie nie meer by
hy behoort nie te werk soos hy op die oomblik aangaan nie. Ek het nou weer gesien dat 90% van alle speurders in die Weskaap byvoorbeeld geen eers basiese opleiding nie. Basiese speurders 90% het nie basiese opleiding nie, en van die 900 sake wat in die studie ondersoek is, het net 85 sake uiteindelik. Dis alles ernstige misdade, net 85 daarvan. Dis minder as 10%. Die net in die hof geëindig. En die groot hoofsaak was tweeledig. Een, dat dossiere nie ordentlik ingevul is nie. Jy weet dat die staatsaanklaer net mooi niks nie inligting kan doen. En tweedens dat bewysstukke op die toneel deur die gemeenskap verwyder word. Met ander woorde, 'n vrees vir bendes en so meer wat maak dat die gemeenskap van die bewysstukke weg, want hulle is bang dit benadeel hulle as hulle een van hierdie bende ons in die hof laat beland. Wat eintlik verskriklik tragies is, want is bloot uit vrees wat dit gedoen word. En ek deesdae fokus ek nogal baie om die werklikheid van die polisie weer te gee, dat dit nie, sonder om te lelik te wees, om die polisie daar in Belwa om ek uitgesels. Hulle is seker niks nie. Nee, hulle praat dan nog. Maar ek weet, besluit ek die werklikheid probeer weergee en nie die polisie verleer is die ongelooflike oplossing van ons probleme nie. En ek hoop, ek het met die polisie, redelike hoë polisie-offisier gepraat, wat vir my gesê, sy is eintlik bly ek skryf dit, want sy is goed, as jy die boeke lees, dan besef jy meer van vooraf. Bettina, ons is terug te jou. Ek het al hierdie vir jou gesê, en ek sal dit al weer sê, so jy gehoor het en gehoor. Ek dink jy skryf, en ek gaan dit net in Engels sê, want dit is wel die beste manier om dit. Jy skryf absolute kick-ass aksieverhale. En dit is vir my 'n wonderlike deel van jou skryf, want mense dink, okay, ek het nou Bettina's geblindheid gelees, en dit is alles swaar, en dan, jy maak almal kwaad, al die wit mense wat nie kan spel nie, raak helemaal. En dan as hulle nou eendag een van jou boeke sal oorblaai, soos Jagte. Ek dink hulle sal absoluut verlief raak op die manier wat jy skryf. Want jy het 'n filmiese styl, jy sien die tonele, die taal, pop. Jy weet, jy's 'n regtig goeie skrywer, en ek wil jou vra oor hierdie balans wat jy dan kry tussen die social issues aan die een kant. Jy wil gender kwessies aanspreek, jy wil betrokke literatuur skryf, maar jy skryf ook 'n tipe verhaal wat jy net heeltemal vasvang en jou bloeddruk bietjie opstoot. So, hoe kry jy dit reg? So wat jy eintlik sê is met beide my lid net goed en my verhale stoot ek bloeddruk op. Ek wil net vir jou vinnig vir 'n bietjie vraag antwoord. Ek ontmoet 'n ander skrywer met sy naam, ek kan nie gaan ontnoem nie, want hy is in die vertrek. En ons het gesels en dis nou in Bloemfontein en aan die einde van die gesprek toe ek nou opstaan toe sê hy, hy is baie nicer in persoon as op lid. So, ek is baie nice. Wat ek probeer doen, ek dink dit is min of meer dieselfde wat Deon ook gesê het is, die verhaal is die belangrikste. Dit is my belangrik dat die karakters moet geloofwaardig wees, maar dit is ook vir my lekker om aksietonele wat ek in my kop kan sien. Soos wat ek het skryf, dan ek moet dit voor my kan sien. Ek weet nou nie hoe julle anders skryf nie, maar vir my is dit belangrik om die aksietoneel te kan sien. Jy moet die kruit kan ruik, jy moet die bande so hoor skree wanneer hulle om die draai gaan of wat ook al. So dit is my lekker om myself in te leef, en ek sal nou nie oor my karakters in die hel gaan nie. En dit is skaar. Maar dit is my lekker om die beeld te sien, en ek hoop dat wanneer die leser lees, dat hulle ook die beeld sien, dat hulle vir heeltemal inleef. Want in vandag se TV-kultuur, alles word vir jou gegee. En vir my, 'n leser moet self help inskilder en self help om die beeld te voel. Ja, definitief. Twee dele. Die eerste een gaan oor die visuele medium van Krimifees.
Netflix, Skandinaviese reekse, alles wat 'n mens kan sien, Krimifees. Dit is vir my 'n wêreldwye tendens dat mense mal is oor misdaad. Dit is nie net vir my 'n boek nie, dit is vir my die misdaadverhaal word regtig soos mense is mal daaroor. So hoe die internasionale tendense indien enigstens julle beïnvloed. En dan daai druk van buite, van binne, die interne druk om te produseer. Hoe sterk is dit? Is dit 'n geval van ek moet elke dag skryf of kom die storie net wanneer hy kom? Ek dink 'n mens word beïnvloed deur alles wat jy lees en alles wat jy sien. Soms besef jy nie altyd nie. Ek het gister ook gesê, ek het nou in die week van skryf het ek weer agtergekom wat so groot indruk het met brein op my gelaat het. Dat ek 'n paragraaf of 2 geskryf het en besef het, maar dit is my buitenste stem wat die deurslaan. Dit is nie 'n slegte ding is nie. Sy was net so geniaal. Maar ek dink en ek is baie lief vir misdaadreekse kyk op verskillende kanale. En ja, dit beïnvloed die mense. Afgesien van die beïnvloeding in terme van wat ek is, en ek dink, wat ek net sê, ek dink hoe ouer 'n mens word, hoe meer ervaring jy het, hoe minder het dit 'n sterk invloed op jou. Maar dit is ook 'n bron van inligting oor nuwe forensiese metodes wat dalk elders in die wêreld gebruik word. So dis nuttig en stimulerend op verskeie vlakke. Sommige goed is net so ongelooflik goed hier dink is. Ek sal dan ook graag wel aspireer om daai standaard aan te ander goed is weer so vrot dat jy dink jy wil asseblief nooit so sleg wees. Wat die druk betref, ek het nog nooit druk gevoel dat ek moet skryf nie. Want skryf is vir my verskriklik lekker. En ek het eerder 'n begeerte om die lekker van die skryf te gaan sit en geniet, as wat ek die druk gevoel het van ek moet iets doen. En dis sekerlik nie net so eenvoudig nie, mens wil maar, jy het uitgewers wat jy weet wat wag vir 'n nuwe boek en jy wil graag van hulle iets gee en jy wil graag die investering wat hulle, jou agent, jou redakteurs in jou gemaak het, wil jy daarin waardig wees. Maar vir my, ek het nog nooit 'n groot druk gevoel van ek moet skryf nie. Ek het nog altyd eerder die gevoel gehad van dis 'n storie wat ek baie graag wil vertel en ek kan eintlik nie wag om te gaan sit en skryf. Ja, ek het dieselfde druk van die storie wat ek graag wil skryf. Ek het nie vreeslik baie druk in terme van sukkel. Ek sukkel veral. By my is dit nie skryf nie, dis sukkel. Ek skryf baie moeilik en ek skryf baie stadig en ek herskryf omtrent 1000 keer en ek gooi weg en ek agoniseer en ek ryk derms uit en drome en gaan deur krisisse en ek gooi so, dit is 'n snaakse proses. My man het altyd gesê, hy kan nie verstaan hoekom ek dit doen nie. Hy het my gesê, gaan doen iets anders, gaan brei baba skoentjies. Ek weet dit gaan. Maar nog steeds, jy weet, dit is daai ding van, dit trek en dit trek my aan, dit gryp my aan, ek moet dit doen en as vir my, as ek vasgevang word in die storie en ek kom by iets uit wat vir my oorrompelend lekker is en mooi is. So, jy kan eenvoudig nie dan dit los nie. En die storie, jy wil self ook weet wat gebeur volgende is heerlik. By my is dit 'n absolute fantastiese voorreg, dink ek, as daar mense is wat druk uitoefen op my, om te sê van ek kan dit nie glo eintlik as dit gebeur nie. Dit bly nog steeds 'n wonderwerk in my lewe. En ek wil graag die wonderwerk gestaan doen. Jy weet, as daar mense is wat hou van die soort van stories wat ek skryf en die tipe van werk wat ek lewe, dan bly vir my ongelooflik en dit is 'n aansporing, dink ek.
Jy werk vir die pensioen. Ek probeer baie geroutineerd werk. Ek begin die oggend 7 uur tot 1 uur skryf ek dit. Ek halfdag pos het vir myself. Dit is 'n voltydse beroep en ek geniet elke oomblik daarvan. Ek voel nooit verplig om te gaan sit en skryf nie. Dit is my die lekkerste werk om my hele lewe om te doen. So ek sien uit na elke dag wat ek voor 'n rekenaar sit. En nou is seker gelukkig, ek skryf vinnig in dit. En ek lees hom die volgende dag mooi oor en ek verander en ek haal dele uit. Want die hele proses is net vir my ongelooflik lekker en dit is daarom wat ek basies by my eie spertye hou. Alhoewel ek my nooit druk vir 'n ding, ek moet dit nou klaar kry. Gebeur dit natuurlik en ek wat altyd my gebeur, ek weet nie of met julle die geval is, as ek halfpad met 'n manuskrip besig is, dan begin ek te dink aan 'n volgende boek. Dat iets my geïnteresseer is. En begin ek te dink en begin my te pla. En wat ek in die aande doen is ek tyd het, skryf sy nie uit die hele lewe nie, maar wanneer jy tyd in die aande begin ek navorsing te doen vir daai boek wat gaan kom. So as ek klaar met my manuskrip is ek al my navorsing vir die volgende boek klaar. Rudie, jy dit is nie 'n werk of 'n straf om ek te doen nie. Dis hoe ek maar bedraad is en hoe ek daarvan hou. En ek het nie vermaak om gesien julle sê hy sukkel om 'n boek volgende jaar. Sê ek nou, jy is jong man, ek het nog so 10 of 15 jaar, ek moet reg produseer. Waarom so 20 of so boeke klaar geskryf het, dus ek nie kan nie. Het iets vir die kleinkinders gelos. Iets vir die kleinkinders gelos. Ek skryf nie elke dag nie, ek skryf wanneer ek tyd het en ek skryf wanneer ek lus het. Maar ek dink soos Karin en Deon en Rudie ook, dat is goed wat 'n mens prikkel en as daai goed jy eers aan die gang het, dan dryf dit jou om te skryf. Anders as Rudie, ek wil nie elke jaar een boek lees, op die gestijn op sy elke 3-4 jaar. Maar dan kom, ek het bijvoorbeeld in Februarie het jagter uitgekom, en in Maart van die mense vir my so, wanneer kom die volgende boek uit? Ek herstel nog van die idee. Maar ja, so ek skryf nie elke dag nie. Ek skryf wanneer ek weet as mense wat sê, is veronderstel om elke dag te skryf, dit werk nie vir my nie. So, ek skryf wanneer ek kan. En om vir Steve Biko aan call you write what you like. Nee. Exactly. Ek dink dit is gepas dat ons die sessie afsluit op 'n positiewe hoopvolle en ek wil graag by julle hoor, wat is die een ding as jy kan identifiseer wat julle opgewonde maak oor letterkunde in Afrikaans skool? Wat gee julle hoop en wat bemoedig julle? Ek dink wat vir my bemoedig en groot vreugde gee is die baie verskeidenheid van uitstekende boeke wat in Afrikaans gepubliseer word. Jy weet, toe ek begin het hier net na die einde van apartheid was die Afrikaanse letterkunde huis het maar net enkele kamers gehad en het was maar redelijk benoude kamers opgewees. En vandag is het 'n groot hotel met kamers van elke denkbare kleur en geur en dit is vir my fantasties. Afrikaanse letterkunde weerspieël nou die soort van volwassenheid wat ek oral in die wêreld in lande soos Duitsland, Frankryk en Engeland sien. En dit is so, maar en ek moet sê nie net in Afrikaans nie, in Engels ook, en ek weet in ons ander inheemse tale sal dit aanstonds ook so gaan, maar ek dink die Suider-Afrikaanse letterkunde het so geblom en staan sterk, die boekenmark lyk nie sterk nie. So dit is alles miskien dinge wat my bemoedig. Ek is mal oor Afrikaanse lesers. Ek dink dit is op 'n manier is dit seker van die wonderlikste lesers wat jy kan kry. En van die mees loyale lesers. Dis 'n loyale klomp mense. Hulle lees en dit is nie die feit dat hulle Afrikaans lees sê nie dat hulle net Afrikaans lees nie. Die meeste mense wat ek ontmoet, lesers wat ek ontmoet, is mense wat geweldig by lees en oor wye genres lees en oor verskillende lande lees. Hulle hou van hulle sê maar hulle Skandinaar en jy weet so hulle dit is nie net Suid-Afrikaans nie. En die mense bly koop en dit is die mense raak die mense maak moontlik wat Deon nou gesê het. Die soort van snobisme wat daar vroeër gewees het by Afrikaans sprekende lesers
het verdwyn. Mense het nou gewoon hulle lees vir die pure plesier daarvan en dis vir my wonderlik. Jy weet by 'n fees soos hierdie en as jy kyk in die boekwinkels die bot wat daar is en die hoeveelheid die vraag wat daar is, Afrikaanse kinderboeke, Afrikaanse kinderboeke, en dit is toch waar die toekoms lê. Dit maak my baie opgewonde. Ja, ek stem met albei hartlik saam. Wat vir my wonderlik is dat die grense tussen ernstige literatuur en spanningsliteratuur besig is om te verdwyn. Hier sit 'n vrou wat in albei daai genres al pryse verkry. Sy is letterkundig, dit kan op sy eie bene staan as 'n letterkundige werk, maar hy ook 'n baie sterk ontspannings. Dis lekker dat daai grense besig om te verdwyn. As jy nie snobs in die Afrikaanse lees maar jy lees nou alles. En dit is my baie bedoelig. Wat hulle alreeds gesê het, stel ek me saam, maar wat vir my veral bemoedigend is die hoeveelheid swart stemme wat na vore toe kom. Die markte wat opgemaak word op bruin en swart skrywers om nie net te skryf, maar te publiseer. Daar was nog altyd, en weet, tot bitter onlangs was het gedigte wat gepubliseer word, onder swart skrywers, maar alle meer dramas, verhale, kortverhale, als. Dit gaan ook met mense is meer oop en gereed om weier te lees. En dit is vir my fantasties, want dit is 'n weerspieëling van wat in die land aan die gang